Die lewe gebeur soms met ons, doen dit nie. Partykeer werk dinge net nie uit soos wat ons gehoop het dit sal uitwerk nie, of daar kom leed oor ons pad, leed wat ons totaal en al nie verwag het nie, en dit bou ons vir 'n ses. Dit slaan ons eintlik plat op die grond. En in sulke tye in ons lewens is dit absoluut menslik om te wil voel dat jy net wil gaan lê, dat jy ergens plat op die grond wil gaan lê en dat niemand of niks met jou sal praat nie. Dat dit eintlik net jy totaal en al alleen is daar op die grond waar jy plat geslaan is, daar waar jy lê. En ons kom agter dat hierdie reaksie so deel is van ons menslike kondisie, dat ons dit selfs ook in een van die Bybelkarakters se lewens gesien het. En dit is in Elia se lewe. In 1 Konings 19 weet ons dat Elia op daardie stadium weghardloop, want die Isebel wil hom doodmaak. So Elia is totaal en al bang, hy vrees vir sy lewe, en daar word vir ons vertel dat hy 'n dagreis ver in die woestyn ingegaan het, totdat hy uiteindelik by 'n wit besembos gekom het. En Elia se eerste reaksie in sy leed, in sy wanhoop, is om onder daardie besembos te gaan inkruip, om daar te gaan lê, om eintlik 'n fetale posisie in te neem, want Elia voel totaal en al alleen. Dit voel vir hom soos hy teen die res van die wêreld. Maar die wonder van hierdie verhaal is dat die Here, wanneer hy na Elia toe kom by wyse van sy engele, ruk hy nie dadelik vir Elia regop en probeer sy lewe weer herstel nie. Dis nie die heel eerste ding wat die Here by wyse van sy engele doen nie. Die Here kom ontmoet vir Elia in die midde van sy emosies, in die midde van sy gevoel dat hy net wil lê, in die midde van sy energieloosheid. En wat die engele dan nou vir hom doen is, hulle gee vir hom kos om te eet en water om te drink. So baie keer wanneer ons met ander mense te doen kry wat leed ervaar, is ons eerste reaksie om daardie mense te wil regmaak. Ons wil hulle optel van die plekke waar hulle lê, ons wil hulle afstof en ons wil hê hulle moet uit hulle eie uit amper weer een voet voor die ander sit sodat hulle kan aangaan met hulle lewens. Maar die wonder van hierdie verhaal van Elia is dit nie die eerste ding is wat die Here doen nie. Die Here kom ontmoet vir Elia in die midde van sy emosies en besef dat Elia mens is. Hy het nodig om vir 'n tyd lank te lê, want hy se hele dag reis die woestyn in. Elia moes ongelooflik moeg gewees het. Hy moes baie honger gewees het en hy moes baie dors gewees het. Die eerste ding wat die Here doen is om in sy bloot liggaamlike alledaagse behoeftes te voorsien, sodat Elia se kragte herwin kan word, dat daar weer 'n tyd kan kom vir hom om op te staan. En dit is wat dan nou uiteindelik gebeur. Elia eet en hy drink, hy raak weer aan die slaap daar waar hy onder die besembos lê. Hy eet weer en hy drink weer wanneer hy wakker geword het. En dit is eers dan wanneer die Here vir hom die opdrag gee: staan op, gaan en gaan verskyn voor my, want ek wil by jou verbygaan op die berg. En later, wanneer dit amper lyk asof Elia nie lekker in beweging kom nie, dan sê die Here vir hom: maar wat maak jy nog hier, Elia? Staan op teen die berg op, want ek wil by jou verbygaan. Daar is 'n tyd waar ons kan lê, en in daardie tyd gun die Here vir ons die geleentheid om net vir 'n oomblik ons kragte te herwin, om weer energie te kry, sodat ons weer later kan opstaan. Ek dink as die prediker iets oor Elia se verhaal in 1 Konings 19 moes sê, sou hy gesê het: daar is 'n tyd om te lê, maar daar is ook 'n tyd om weer op te staan. Mag ek en jy, wanneer ons by iemand kom wat leed ervaar, wat swaar kry, wat platgeslaan is deur die lewe, nie hulle dadelik net wil optel nie, want dalk is daar 'n rede hoekom hulle eers vir 'n wyle moet lê. Dalk is dit nodig dat hulle eers hulle kragte herwin. Dalk is dit vir my en jou nodig om net eers te sorg vir die basiese behoeftes van kos en van water. Want daar sal weer 'n dag kom wanneer daar opgestaan word. Daar is 'n tyd om te lê, maar daar is ook 'n tyd om op te staan. Mag jy ook die waagmoed hê om te lê wanneer jy moet lê, maar mag jy die groter waagmoed ook kry en die groter krag kry om op te staan wanneer jy moet opstaan. Hemelvader, baie dankie vir u liefde. Dankie dat u 'n God is wat nie net in ons opstaan en in ons rondwandel teenwoordig is nie, maar ook daar waar ons onder ons eie wit besembosse inkruip. Vader, wil u vir ons die energie gee, wil u vir ons die krag gee om weer op te staan wanneer ons moet opstaan. En help ons, Vader, om ons lewens in volle toewyding aan U te leef. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Dis weer daardie tyd van die jaar waar Kersfees om die draai is, en stelselmatig sien ons hoe die winkels rondom ons verander en hoe daar kersbome oral opspring en hoe die winkels hulle geskenke ook reg kry vir Kersfees.
As jy graag hierdie kerstyd 'n verskil wil maak in 'n behoeftige kind se lewe, is jy baie welkom om 'n donasie te maak by die skakel wat hieronder gaan verskyn. Ons wil hierdie fondse graag gebruik vir ons DPS-huise. Dit is ons diakonale pleegsorghuise waar ons vir hulle geskenke wil gee vir hierdie eerskomende Kersfees. In Pretoria omgewing waar ons is, is daar 'n seunshuis en 'n dogtershuis en ons wil graag vir beide van hierdie huise geskenke kry hierdie Kersfees. So as jy graag in 'n kind se lewe verskil wil maak en jy voel die Here dit op jou hart geplaas, is jy baie welkom om 'n donasie by die skakel hieronder te maak. By voorbaat dankie vir die groot verskil wat jy maak. Baie dankie dat jy uit jou besige dag uit tyd geneem het om saam met my te kuier. Ek en jy kuier verseker gou weer.